Okay, so boer jy met hierdie goed hier agter my, né? Nee? Okay. Eerste ding wat ons gewoonlik het is 'n tekort aan inligting. Maar moet nou nie worry nie. Agroforce het hulle eerste Lusering Tour hardloop die 20ste, 21 en 22 Januarie in die Noord-Kaap. Prieska, Douglas, Jan Kempdorp. Okay, hoe gaan hierdie storie werk en hoekom moet jy hom nie mis nie? So, soos ek is en jy wonder permanent, nommer 1, wat gaan in die bedryf aan? So, Oranje Rivier Voere gaan vir ons bietjie daar by Prieska vertel. Ons luister bietjie daar by Douglas met GWK en dan Terradam daarso op Jan Kempdorp. Waar presies is dit en wat kan jy nog verwag? Okay, so, nou moet julle mooi. Oranje Rivier Voere, dit word sommer daar by hulle gehou. Dan Broadwater River Lodge, Douglas. Hoop ek het hom reg. Nee, as ek nie het nie hierdie ene. Nee, okay, right. Dan op Jan Kempdorp by Border Hotel. Die dag begin so by 10:30 en lekker ete wees en al hierdie goed ook. Ook, hulle bring vir Rudy Kuschke in. Okay, dis 'n weidingskundige. Hy gaan bietjie vir ons kom vertel wat is die beste manier hoe om beter opbrengs op lusering te kry, wanneer jy moet water gee, wegvat, nie water gee nie. Jou, maar ek sê dit so, die periodes, jou frekwensies. Nie net water, die bemesting, jy weet, alles basies op die einde van die dag. En dan ook Agroforce se nuutste cultivars, alles wat hulle inbring. Julle weet, hulle is 'n onderafdeling van KKS wat daai jare basies SA standaard na die party toe gebring het. Hulle het ongelooflik baie tyd en effort en moeite en geld en goed wat hulle in hulle lusering-program insit. So kom luister 'n bietjie wat se waarde het hulle om vir jou toe te voeg. So, dink ek het die lot gecover, né? Nee? Praat met Sonet of met Bernard, hier is hulle nommers, né? Nee? Right? Of tik die link wat saam met hierdie ding kom. Dan gaan jy op by Jotform en dan sê jy ek kom, né? Nee, RSVP voor 12 Januarie, né? Nee. So as jy met die groen goed boer, maak seker jy mis hom nie en kom vind uit wat is die nuutste in die lusering bedryf en dan ja, kuier ons sommer lekker saam. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.